So aan die einde van die dag skuld is dit nie vir ons. Die ons vir hulle. Yes. So mense, ek dink as my tyd wat ons storie agter mekaar en ons storie ken en dan werk mense. Okay, my baby. Mas vier gewees. As jy nou dat klompie by pa mense wat ons gesien het. Op 'n gesamentlike decisie om te gaan naar die meeting. Maar soos hy Boeta gesê het by die meeting iets te doen, ek kan hom gesit en die ding as hy praat aan die met Molly. Nou kry ek die picture van Molly dat jy nou sê vir ons jy gaan jou huis toe afhaal. I'm telling you. Jy kan se bungalow afhaal wat miskien moet staan op baksteen. Nou hoe trap ek hy grondstukke maar daar moet jy van ding sit sien. Waar gaan my kind bly? Die kind is 'n kraap, die twee en die huis nie. Daar is space nie. En wat ek maar gevra het was die how did you guys select the routes? There's a reason. If you look at the people whose roads was appointed, it's the people with the most entrances that came to the front. Hi guys, welcome to my channel. Today I just want to play a video which shows about a community, a colored community in Pelican Park. So those people are feeling that they are being threatened. The reason for that is the city now wants to build, they want to lay paving in front of the houses, but after all these years, and now the colored community is a bit very frustrated because we've been living here now for the past, say, most of them were living here for 12 years already in these houses. And people never got the same amount of yard. So some people have bigger yards, some have small yards. And most of these people also have like vehicles. People's cars has been broken into. Some of the people's cars has been stolen. And now people decided to move a bit forward to closer to the road just to build like some sort of security for the vehicles. But after all these years, city decided now that they want to lay paving in front of the houses. So now I just want you to look at this video and see how dissatisfied the people is with the choice of the city. And it's not something you can blame them for, because money has been spent on these materials for building safety and security for the premises and as well as the property. So I want you to have a look at this video and tell me what you think. Are this community doing the right thing for standing up for their rights? Because after all, we all have rights and we can't let it be violated because of some sort of party, some politician party that wants to take control of a province that where it doesn't even see to the needs of the people. So guys, just have a look at this video and tell me in the comment box, what do you think? Are those people from Pelican Park in the Western Cape, South Africa, doing the right thing? Einde van die dag, die leasing, die renting en whatever die council min kom. Ja. Hulle bedrog vir ons. Die ons was ons solar panels. Bedrog. Kom wat toilet by die Quadia. So freestanding en so toe die tekst. Sê dat die tekst van die dag is daai. So aan die einde van die dag skuld is dit nie vir ons. Die ons vir hulle. Yes. So mense, ek dink as my tyd wat ons storie agter mekaar en ons storie ken en dan werk maak daarvan. En soos dit Santie genoem het, Umlani, ek was 'n leader in Umlani. Kom Bakkerhout af, dat is city grond, maar kyk tot baas trek die hokkies, dat ek het so maar het die council er aangegaan. Hulle
hy het material vir hy mense om verder te. Ja. Mense is foreigners wat hy operate. Nie even South African citizens wat daar in bly. Hoeveel van hulle electric boxen is gebypass? Ja. Gehoor het nie, maar wat ek gesien het. Because ek was ene wat moes gehaal op het, roundtable gesit het in die Kaap, of whatever. Nie dat ek breek af van nie, dankie vir die genade van God, dat hy my kon gebruik het, om 'n blessing te wees vir iemand anders. Maar by die einde van die dag, ons bruin mense, sien hulle as weaklings. So as by tyd dat ons bruin mense opstaan, en nie wag vir 'n council nie wag vir 'n political leader nie, ons moet ons stemme dik maak. En ek dink, Thank you. Pragtig, meisie. Pragtig. Okay, mense, assalamualaikum. As jy dan moes na vorentoe gaan. Nee, maar ik praat voor mij. Okay. Okay, my baby. Die meeting met hulle na Torik Says. Was vierig geweest. As jy nou dat klompie by paar mense wat ons nie gesien het op 'n gesamentlike decision om te gaan naar die meeting. Maar soos hy Boeta gesê het by die meeting iets te regel, ek kan hom gesit en die ding as hy praat aan die met Molly. Nou kry ek die picture van Molly dat jy nou sê kan by ons gaan jou sy se kwafa. Ajana kan se bungalow apa wat miskien moet staan op baksteen. Nou hoe trap ek hy grondstukke met daar moet jy van ding sit sien. Waar gaan my kind bly? Die kind is 'n kraap, die twee en die huis nie. Daar is space nie. Jy moet aan die kombuis aan die voorkamer chichi sit. Nou moet jy nou daar jou werk doen, maar jy moet nie toe daar, jy moet alles daar. As jy al lyk dit as 'n kaas vir 'n muur aan te kom, maar jy moet tevrede wees om by die toilet aan te kom. As jy reg. Sal hulle like ja, ons is nie ons dank Allah vir die huis. Ja. Ons is tevrede met wat ons met ons die non-reisers. Almal met die mense wat nog 'n mens het aan die plekke. Is trots. Ons moet se oë oopmaak. Ons se voorvaarte kom van swaarheid al wie kan allow te gaan. Dis ek lekker weer youth met die bis. Because men hulle het hy sê dat jy gaan het ook in 'n park en jy gaan dit nie voor ons nie. Ons het net bullet merke nou Sabine ek sien van hulle. Ek kyk klip van die skip ons almal daai weer gaan. Wat? As ons nou die omdraai en ons dit aan die pad bietjie waar gaan ons. We have just one mind, one spirit here. As die ekologie dinge sê ons almal is 'n community. Put aside wat julle het in mekaar band. Ja. Wie is dit ons kinders ons future ons klein kinders. Yes. We have to stand together as one community. Ons is nie 'n community wat hier fix. As begin 'n lewendige wat hulle uit het, begin 'n lennepark, as begin alles plekke. Laat ons 'n voorbeeld wees iemand. Net as ons kan reis as ons saam staan. Ons het nie nodig dis hagelike omstandighede. Ek sê dit hagelik. Dit is ja. Die mense ek kan nie eens my jaar kom sê ek kan nog nie eens dit doen nie. En ek het 'n brief gekry en nou ek was sit agterkant kyk wat gebeur. That is not human man. Ons moet ons human rights gebruik. En forward in ons skills en forward in ons regte in die land en die kaap as African citizens. Hulle sê die mense kyk Malay nie, ons kyk colored nou los daar. Laat ons dan ons colored man hier op vas staan en fight vir wat ons wil hê. Ek sê toe moet ek 'n stukkie aansit dat my kinders kan met 'n ballas verseker. Verseker. En wat moet so kwaad gemaak het? Hulle sê ons mense wat se kyk dit die plekke om karre te kry. Sy praat vir julle en sê as julle mos baie mense wil ja stel om hulle karre te trek na basis plekke. Sy sê dat ja maar mense as hulle kyk dit dan nou try sy cancel. Ek sê wat die as mos jy hulle besluit is ons besluit. En wat ek sê ons gemeenskap laat ons begin saam staan. Laat ons mekaar innak en begin die cancel wys. Wie se territorie is die? Ek kan nou nie ja met ander tussen sê nie, maar Pelican Park daar vanaf tot daar onder is ons plekke. En ons het 12 jaar terug ingetrek. Ja, hoor wat Suster Lorraine sê. Van ons moet jy moet betaal. Maar gaan ander plekke, ja, die plekke. Niemand betaal wat hulle ook opgesit het. Niemand het 'n structure met 'n plan om iets aan te bou. Ja, why we?
So ons mense begin saam staan en die ding baklei. Ons gaan die jaat gebruikie. Ons gaan die ding baklei. Tot die ability dat ons gaan staan vir ons stukkies dat ons gaan gesit en uitgepraat. Amen. Amen. As jy iets in jou property wil doen, van hulle af, jy vraag vir hulle om iets te correct maak in jou property, dan sê hulle, dit is jou responsibility. En nou wil hulle dan vir ons kom dictate wat in onze properties aangaan. Hulle wil nou kom afgooi wat jy in jou property gedoen het nou, aan wie behoort die huis, aan jou of aan hy. Hy is al wat ek wil weet, en dan die ander ding wat ek wil vraag is, ons het gevraag van die petition, ek weet op jou, wanneer gaan ons die opstel? Okay, ja, is fine, dat is al wat ons vraag. Ander mense as hulle bou, oral en ek met die toestelle lag die saak opbring. Ek wil nou wel van ons. Maar dit is 'n sterk bond gehad. Ons het almal, ons was almal hier rond gewees. Maar soos almal sê, almal kan sien, het hulle van ons gronde gesteel. En die bankhuise was nog nooit op die plan. Yes, so true, yes. Die bankhuise, die kiezer. Daai was liever die huise wat ons moes kry. Because it's on our plan. Yes. Wat die mense klaar is, wat hulle met ons praat, dus hulle don't worry. The first thing we're gonna build is school. Amanda? Yes. Amanda? Ja. Primary school and high school. That's what we need. Yes. Hulle het gesê hulle gaan vir ons 'n saal bou. Die investor said that. Want dis hulle You know, geld. was in a meeting. Mr. Moody was daar. Yes. Mr. Moody, hulle almal was daar. John Bailey. Gary was daar. Almal was Ek daar. was daar. Almal. But now what happened now? Yes. Now. Yes, ons eie grond wat Don't na ons worry, you verkoop. can park your car in there. You're gonna have a garage, you're gonna have everything. And we believe that. So Because true. it was invested. Yes. Wat was die deur aan nie? Ons moes groot skrik en ons furniture verkoop, want dit was die huise te klein. It wasn't we. Parties and parties. They weren't involved. Was ons wat data En op 27 and 25 years on the waiting list. We were legally in that meeting. yes. Legally. Ja. En hulle het ons getree. Like people. Yes, like queens, And we kings. felt, as ons moet geweet het, as ons nog gedink het, nee, dan is het jammer met sien. Dit was baie mooi. Kan nie so ons gegaan nie. But it was fruitful. Julle ding is nou weg van die dinges af. En wat ek vir haar gevra het was die, how did you guys select the routes? There's a reason. If you look at the people whose roads was appointed, it's the people with the most entrances that came to the front. How can you take Weaver Road? That's a one-way. A one-way people. Just a one-way, but they want pavements. If you heard, in the first meeting, it was stipulated because I asked that question. That city official said that if you are residing close to amenities, like a park, a school, whatever, you won't be getting a pavement. Now, listen, but they will put it on the other side because that was my question that I asked. I'm residing in Starling Road. I live right opposite the park. So for me it's gonna be, they're gonna come up a Starling, over the Bulging, put the pavement on that side, go over my road and start on both sides. Fuck that, sorry people. Bullshit. Because in Weaver Road, right down from Weaver, right down to Woodsboro, is basically a park and a field. So how did they strategize that roads alone is a fast flow road? It's not. They're looking on the satellite people and they're seeing how many people came to the front. Turnstone is one of the roads that was never even supported, but it's a damn getaway when gangsters come in the ocean. Yes. But
But they never gave them anything. Tinkerbird Road is one of the damn roads. If gangsters come in here and they shoot, it's a getaway. But they never issued them. Then we get wood swallow. What about umbrella bird? What about umbrella bird? And further on you go. It's time that people must open their eyes Yes. and realize Yes. government is taking you for a ride. So They true. are not fooling you people. They're taking you for a ride. Because the thing is that we, the community of Pelican Park, we have the voice. Not Yes. City, not Jerry. We have the voice. And it's not yet implemented. Listen, that the pavement is gonna be built. The planning is not yet there. The financial year ends the end of July. And that is when she put, mense ek het my inligting klaar gekry. She's only going to put in her amount for the payment after the financial year. So it's right what Loli say. If we start picketing now already and we show them that we don't want your pavement and we tell them this is our community. Yes. This is what we want and this is how we going to do it. And we start picketing. We will win and we will succeed. Yes. But it's only if we stand together as Yes. one. Yes. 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 And walk and talk and say Yes. yeah. We want schools and halls and stuff, Definitely not them pavements. shoot at them, whoever them go forward. Yes. Dan sê hulle, nee, ek gaan toe saam, ek gaan werk Yes. vandag. Of nee, môre nie, ek moet agter my klein Yes. kind kyk. Injury to one, injury Yes. to all. Sy kan hy budget vat in skoolsale, bou skole en goed en laat dinge gebeur hierso vir ons. Dan sal die minder verkeerde dinge aangaan. Die ongoddelikheid aan die seenskerke nie. Is mos nie waarheid nie. Seens se saal nie. Ons moet na ander mense se sale toe loop. Dis niks. Net ons en Ja, hand opstik en praat. Ja, nee, ek raak so geesig. Yes. Yes. Dankie. Yes, en sommer kerk 'n saal ook. En 'n groot saal. Al wat sien na ander mense sale toe te loop. Ai, sorry baba. Ai. Yes. Kan nader aan koje dai. Om in die huis, not knowing what's happening here. Ek is 'n bietjie op aan die meeting, maar okay, ek sal gou weer bykyk om by te kom. Ek het sien, ek is gou weer aan die meeting. So, but ek kon kyk mos gou by Leila, ek kyk gou by Januarie nie. So, daai se storie, ek het daai drie goed het vir my man gevra. Ek bly in die community, ons het skaars hier gebly. Tot ons nog daai hondakaart. Al die number plates is afgespeel. Nou wat jy plek toe maak vir jou sy. How can it be? What do we want really? In another thing is net almal ons maar hier is man. Maar is totally a mess. Thank you. Yes. Yes, it is. It is. It's a waste of money. Daar is kinders natuurlijk geniet, onze kinders en ek is die kaart. Die man het my die kaart gemaakt. Ek was weer gestaan, klas ek het gesit. En het drang ons koeldrinks, wie is er een koeldrinks in die man? Ek kan nie bij gaan sê vir die mense, kan nie sê, wat dan kan ek terug toe gaan soos hy teacher. So, en het drang koeldrinks. Toe wat die jong nou die boere van my van te sê, wel my broertje, my man nou die boere van my van. You see, daar kom het weer in van unity wat Leila wat jy gepraat wat jy gepraat van unity. Sorry wat ek sê, jy. Unity. Nou waar is ons unity as ons Yes. parents? Ek is op die topic nou. Ek is yes. op die topic. Het gaan ons. Gesê maar as ek weer neergesit van 'n jong op die grond. Hy bly nie eens hier nie. Hy wil gaan af op hy op te sê met die chat, maar gaan. So as jy by die huis is, ons babies enjoy die park.
Moenie daai een maar want wat ek meen is 'n waste. Die jongens wat in die park staan. Die jongens wat in die park broei. Die jongens wat in die park daar. En dis die jongens wat daar staan nie as ons eie youth. As ons eie youth. So ons kleintjies moet baie disturb by die park. So as Yes. jy sit hier in die park en jy sien daar's 'n klompies in die park, kon na die park toe vir 15 minute man. Yes. Kos ek ek is nou in die park so right Maria man. Of is right Shirley, was right ons bly wat in die park. En die pony met agter 'n bank staan en skree. So For years, some of the people were part of the committees. They were chairpersons in some of the meetings and areas. So they know what they're talking about. They were activists. They are there to help the people. But I want to know, why must the people so fight for their rights? They've been fighting all our lives. We've been fighting through the apartheid, and we are still fighting. And I don't think it's fair towards anyone. After all, people have been spending money. Now just to think they have to break down their carports or their front yards and make it smaller. Already they've wasted money to buy those materials, to pay for labor, and now have to pay again for labor to break it down. And some of the material will get damaged in the process, which means more new material must be bought to replace the broken ones or the damaged ones, and pay again for labor. So how much does it work out? Even like some of the members said here, now the city is now, they want plans for everything that you extend on your property, which means those poor people don't have money to draw up a plan. The cost of a plan will cost you about plus minus 5,000 or more. Just to draw a plan to get a bungalow onto your plan. I don't think that's fair. These houses are so small. You need to walk outside if you want to think straight. So guys, just put in a comment box below. What do you think? Are those people doing the right thing? Or should they just leave it as it is? So thank you for joining my channel. Don't forget to like and subscribe and push that notification button. See you in my next video.